Jy vra God vir vrymaking en niks gebeur nie. Hoor jy wat ek sê? Jy vra God vir deurbrake. Jy vra vir God vir deurbrake. Jy vra God vir vrymaking en niks gebeur nie. Hoor jy wat ek sê? Jy vra God vir deurbrake. Hierdie keer sal ek nou regtig ophou drink of nie weer dwelms gebruik nie. My mense, familie kan my regtig vertrou. Ek spot nou nie met, hier is mense wat baie opreg is. Ek praat van een of twee deur die jare wat ek mee gewerk het. Maar jy skaars by die huis, dan belieg jy die mense. Ek gaan met jou reguit wees. As jy kinders het en jy gebruik dwelms, moenie jy op jou lippe vir my vertel jy het jou kinders lief nie. En ek weet dis nou 'n teerpunt. Ek praat nie met mense wat klaar dwelms gelos het nie. As jy dit bely het, is dit verby. Nou bou jy om jou kinders se guns weer te kry. Ek praat nie van dit nie. Ek sê as jy nog steeds dwelms gebruik of jy gaan hier en jy oorweeg om dwelms 'n pakkie wit poeier te gaan koop en jy kinders, sê ek vir jou, jy is slegter as sleg. Want jy sit jou liefde in 'n pakkie poeier by die Nigerian, die narkoterroris, terwyl jou kinders by die huis sit en hulle pa of ma verlang. Selfde as drank. As jy oupa en ouma is en jy kan by jou kleinkinders wees, maar oor jou gewoontes van suip en dwelms wil jou kinders jou nie naby toelaat nie. En sê ek vanoggend vir jou, jy kort bekering. Ek weet hier sit sulke gevalle. Ek praat nie van jou wat dit opreg klaar met God reggemaak het nie. Maar jy wat vals dit doen en sê ek wag net tot ek uit is, dan gaan ek dit weer doen. Jy's vals. Ons is besig met oorlog, mense. Ek kan nie jou paai en om jou mond smeer en sê dis fyn. Gaan gebruik maar nog 'n pakkie. Wees 'n nice guy en koop vir 'n ander een ook 'n pakkie. 'n Ou wat met ander dwelms deel, jy's 'n narkoterroris en 'n terroris verdien die doodstraf. Kom ons gaan aan. Ek sê weer, jy kry nie deurbrake nie. Jy kry nie vrymaking nie. Is omdat jou vlees, jou flesh is still controlling you. Wanneer jou vlees jou nie meer beheer nie, dan gaan dit gebeur. Hier terwyl ek preek, sien ek hoe party se vlees hulle beheer. Hy is so vervelig, hy wil uithardloop. Jy sal nie regkom nie, totdat jy besef, ek wil change. Vas is nie 'n straf nie. Dis 'n suiwering. Hoor jy wat ek sê? Vas is nie 'n straf nie, dis 'n suiwering. Ek het al hier afgekondig en ek het gesê volgende Sondag vas ons. En ek het gesê daar sal brood en konfyt wees, want nou net bel een hulle ma en sê, o, ons word gedwing. Ek dwing jy nie. Jy kan gaan brood eet. En ek gaan jou ook nie oordeel as jy jou broodjie eet nie, want van julle het nog nooit gevas nie, so jy try dit die eerste keer, so ek loop saam met jou die pad. En ek sal jou nie oordeel as jy jou broodjie eet nie. Want dit is ek ook aan die verkeerde kant. Maar ons moet meer beginne vas. Ek wonder of ek die 40 dae broodvas moet uitroep dat ons geen vleis eet nie. Ek wil dit doen net voor Kevin Wy. 'n 40 dae School of Fire kan skoor. Nee, ek vas moet nie spytvol wees nie. Amen. Nou hoor daai amens nou. Vas is nie hongerly nie. Dit is heiligmaking. Vas is nie om God te beïndruk nie. Nou hierdie een het ek 'n dubbelstryd toe ek bid. Want ek like om God te beïndruk. 'n Klein kindjie sal 3 keer oor 'n tou spring, want hy wil sy pa en ma beïndruk. Ek is so voor God. Ek wil God beïndruk. Ek wil nie jou beïndruk, maar ek wil God beïndruk. Ek wil voor God aandag trek. Want dis my pappa. En ek kan. Maar wat ek eintlik bedoel, jy moet nie vas en dink, as jy nou 'n dag sonder kos bly, nou sal God spring vir alles wat jy wil hê nie. Hy het al vir ander mense gesê, die 70 jaar wat julle nou gevas het, aan en af, Julle nog nooit tot my gevas nie. Hy het dit vir 'n volk gesê, vir sy volk. Vas is om jou vlees te beheer, oor te gee, om te surrender. I surrender. Ek gee oor, hande in die lug. Jy kry mense, laas week weer gehoor, ek sal nou die drank los, ek sal dit los, maar ek gaan nou nie my sigaretjie los nie. Jy is nog nie by God nie. As jy met God wil baken, wat gaan jy los? Al die sonde moet jy los. Sy bloed kom nie. Soos 'n jieklappie. Ons gaan nou hier afvee, maar hier gaan ons nie afvee nie. Hierdie tafel gaan ons skoonmaak, maar hierdie deel van die tafel maak ons nou nie skoon nie. Hierdie openbaring gee die Here nou vir my. Sy bloed wil jou skoon was. Sy bloed kom nie en was sekere kolletjies af nie. So as jy wil nog besluit, jy wil een sonde hou, hou al jou sonde. Of surrender. Jy's nie God om te besluit watter sonde wil jy nog hou nie. Jy soek deurbraak, vas. Jy het 'n honger na God, vas. Vas hoef nie ingewikkeld te wees nie. Begin klein. Ek sê nie vandag elkeen met 'n 40 dae afkondig nie. As jy baie van pampoen hou en daar's pampoen op die tafel, maar sê tog nou vir jou vrou voor die tyd, as dit net jy en sy is, en dan los jy net iets. Ek het vir 'n volle jaar en plus, 'n tyd terug, het ek dit gedoen in my gedagtes. As ek by 'n plek kom, het ek net 1 of 2 goed gelos. Daar's seëninge in. And then the flesh started controlling me again. Hoof kos. Dink vir jou ook. Okay. Vas een ete, vas sosiale media. Ek challenge jou. Vas 'n bietjie sosiale media. Ek maak weer die stelling, want ek dink dis die ding wat die mense die meeste kontrole is, 'n selfoon. As jou selfoon jou kontrole, en hoor my baie mooi. Ek het deur die dag moet ek op my selfoon wees en net so julle, want ons werk deesdae op ons selfone. Dis nie waarvan ek praat nie. Maar as jy hom glad nie meer kan neersit nie, is daar fout. En ek sit weer die question mark. As jy bid en jou selfoon is by jou, as jy jou afsonderingsgebed het, jy's nie 'n Christen nie, man, jy's 'n Vodacom. OK. Vas. Lekker kossoorte partykeer. Vas sal vir jou gou wys wie is in kontrole van jou lewe. Vas sal vir jou wys, is dit kos, entertainment of scrolling? Scrolling. There's a new sin. As jy het gewoonweg doen omdat jy het moet doen, is daar niks fout nie. Maar as jy oorboord gaan scrolling, dan is daar 'n probleem. En terwyl ek daaroor praat, jy kan maar sê dat jou kinders reels kyk nie. Die ding pop op vir 3 sekondes. En ek het nou die dag gekyk, elke 5de, 7de een sê, oh my God. So dit gaan in die kind in. En dan weer F, huh? Noem dit weer? Doom scrolling. Ek like dit, man. Jy kom daar uit Stellenbosch uit en leer vir my iets. So die normale scrolling is nie verkeerd nie, maar doom scrolling. En scroll, dit vat jou hele mind oor. Dankie vir daai woord. Dit help my baie. Dankie. Prys die Here. Hoor gou. Vas. Hierdie moet julle neerskryf. Want ek wil 'n bietjie die boeke kyk vandag. Vas ontroon jou vlees. Hallo! Vlees sit op die troon. As jy vas, ontroon jy. Jy vat jou vlees se koningskap weg en jy gee dit 'n slag vir Christus aan wie dit behoort. Vas maak jou gehoor, jou ore oop. Sê ook amen. Na God toe. Boek in jou dagboek vas. Voor in jou dagboek moet staan, hoeveel keer is geboek vas? Doen dit vir God, nie vir spog nie. Daar wag 'n nuwe wêreld vir jou as jy luister. En jy begin vas.